Hoe het hierdie droom begin van the Irish Rock? Wel, my vriendin Melissa het altyd Dullstroom toe gekom om bietjie te escape. Sy het op hierdie ongelooflike erf afgekom. So sy het net vir my gesê, hoor jy, ek het hierdie nuwe uitdaging. Waar is ons presies in Dullstroom? Ons is nou op Highland Gate Golf Estate. Highland Gate is 20 minute se ry van die dorp af self. As dit kom by die akkommodasie, dit is 'n selfsorgeenheid. Hoeveel kamers het hy en hoeveel mense kan hy akkommodeer? Hy kan 12 mense akkommodeer. 4 en-suite slaapkamers is in die huis. So 8 mense slaap in die huis en dan het ons 'n teenager bankebed outside room. Daar's twee bankebeds daar, so 4 ekstra slaap daarin en dit is gewoonlik die tieners wat daar ingaan. Jy het 'n kelder. Ons het 'n heerlike wynkelder. Alles wat daar gebeur, hulle sê everything that happens in Las Vegas stays in Las Vegas en bly klink dit vir my in hierdie huis bly alles in die wynkelder. En dan het ons die wynkelder nou omskep in 'n konferensiekamer ook. As dit kom by etes, daar's ook ander opsies beskikbaar by julle. So die klubhuis se restaurant, Flycatcher sy naam, hy lewer ook kos na ons huis toe af. En dan bied hulle ook vir ons 'n chef aan wat jy dan ekstra betaal, so hy bedien agter die bar die ouens se eie drank wat hulle bring en hy braai vir hulle vleis. Ons groot attraction is natuurlik die golfbaan. Dan het ons ook die fly fishing, dan het ons natuurlik nou ons nuwe paddelbane. Dan is hier ook staproetes na 'n baie groot waterval agter die berg. En vertel vir my, julle het ook specials as dit kom by sekere van julle gaste. Ons het 'n spesiale landing page wat net op al ons specials kom. As jy ons gaan Google, dan sien jy dadelik al ons specials. Dit hardloop al lank. So dis al lankal in plek, ja.